Ons is aan die einde van hierdie heerlijke reis. Wel, eindelijk net op die einde van een fase, want ons hele leven bestaan uit vriendschap. So rukkie terug, of een paar jaar terug, was ek by een reunie gewees, een skoolreunie. Is die eerste skoolreunie wat ek kon bijwoon, is ons 30-jarige reunie. En daar sou mense wees wat ek nooit na skool ooit weer gesien het. En ek het baie gewonder hoe gaan dit wees. Mense wat my goeie vriende was, ons het lekker dinge saam gedoen. Maar toe het ons eie paaie gegaan, en die tyd na skool was baie langer as die tydjie voor dit. En kry ek die grootste verrassing van my lewe toe almal met wie ek goeie vriende was. Ek nog steeds my goeie vriende is. Ons is, of ons net die lospunte by mekaar gekry het, ons net aangegaan het waar ons opgehou het, lekker gekuier. En dan dink 'n mens, wat maak mense goeie vriende? En dis moeilik. Mense sou dit partykeer kon koppel aan selfe belangstellings. Maar dan kry mense wat baie goeie vriende is, wat nie altyd dieselfde belangstelling het nie, dalk dieselfde agtergronde. Dan kry mense uit die verskillende lande, verskillende kleure is, wat boesemvriende is. Dalk het ons dieselfde waardes. En dan kry ek mense wat my goeie vriende is, wat partykeer oor waardes is nogal van mekaar verskil en streng met mekaar praat. Wat maak mense regtig goeie vriende? En mense hoef nie baie daaroor te dink nie, wees net goeie vriende, geniet net julle vriendskap, doen net lekker goed saam. Maar dit is toch kostbaar, wanneer ons as christene bietjie dink oor wat maak ons regtig goeie vriende. Die interessantheid van die Bybelse vriendskap is dat hy sê, en hy sê dit verskriklik raak hier in Kolossense 3 sê hy, dat wanneer mense as christene saam is, is dit nie belang van belang wie hulle is nie, wat hulle in gemeenheid nie. En dan vat hy totaal uiterstes. Hy sê, is nie van belang of iemand een Jood of een Griek is nie. Nou dit is soos om een kat, een wille kat en een wille hond in dieselfde hok te sit. Dis mense wat glad nie mekaar oor die weg kom het nie. Of iemand besny of nie besny is nie. Dis nou soos om een barbaar saam die hoogst beskaafde mens in dieselfde kar te sit. Dis barbare en opgevoede mense. Nou, dit het ons gesê, wel dit, daar is die mense, sulke mense wat sal saam wees en vriende wees nie. Mense wat mekaar nie kan verstaan, die andertalig is, mense wat onbeskaaf is, party is slawe, party is vry mense, ons dink arbeiders, is nie selfe as mense wat gewoond is om vir hulle self te werk nie. En dan sê die Bybel nie, daai goed is nie die band wat hulle bind nie, selfs die mense met die mees uiteenlopende verskille, het 'n eenheid wat hulle saam bind, en dit is hulle eenheid in Christus. Hy sê, hier is Christus alles en in almal. En ons as vriende kan baie goed vir mekaar doen. Ons kan lekker kuier. Ons kan mekaar, ons het soveel goed gesien wat ons vir mekaar kan doen, mekaar bemoedig. Ons kan in mekaar glo, ons kan mekaar reg help. 'N magt om dinge. Maar die kosbaarste, dit wat ons eindelijk as vriende aan mekaar bind, is die feit dat ons Jesus Christus in ons lewe het. En nou gaan ons vandag hierdie saamwees vier met 'n baie interessante maaltyd. Een vreemde maaltijd met eindelijk een baie klein, onaantrekkelijke stukkie brood. Met baie min, nie eens die duurste wyn nie. Dalk is het druiwesap vir party. Om dis te sê dat hierdie goed nie ons vriendskap bepaal nie. Dis nie omdat ons uitgenooi is nie hierdie reuse ete, waar jy gaan eet tot jy lê nie. Dit is 'n eenvoudige maaltijd. Maar by hierdie maaltijd gebeur geweldige diep dinge. En hierdie maaltijd help my net om die dieper dinge te verstaan en my eie te maak. Ons gaan saam as groep die nagmaal gebruik. En daarmee gaan ons vir mekaar sê, ek wil net vir jou sê, ek is bereid om die beste te belê in hierdie vriendskap. Ek is bereid om alle verskille tussen ons weg te vee, ter wille van hierdie vriendskap. Ek wil graag vandag met jou hande vat oor die kosbaarste wat ek het, en die kosbaarste wat jy het. En dis die wonder van Jesus Christus, vir dit wat hy met ons kom doen het. So ons gaan die brood neem, en wanneer jy die brood neem, weet dat Jesus' lichaam vir jou gebreek is. En as ons mekaar in die oog kyk, en ek het vir jou gee, en vir iemand sê, Jesus' lichaam is vir jou gebreek, dan sê ek vir jou die mooiste woorde wat ek vir iemand kan sê. Daarmee sê ek dat jy vir my die kostbaarste mens is vir hy is, omdat ons het vir hom is. Wanneer ons die wyn neem, gaan ons die selle doen, Jesus' bloed,
is voor ons gestort, als een volkomen verzoening voor ons zondes. Als ons het voor elkaar gee, sê ons voor elkaar, Jezus' bloed is voor jou gestort. En daarmee bedoel ons, hy het sy beste voor jou kom gee, en dit maak ons voor eeuwig boezem vriende. Mag jullie op een nieuwe, vars manier besef, wat hierdie vriendskap rechtig vir julle werd is. Maak hierdie belegging aan elkaar en groei daaruit. Kom ons bid saam. Here, ons is onbeskryflik bevoorreg om hier te wees in die teenwoordigheid en om hierdie grootste daad te kan vier, om hieruit te kan groei. Dankie dat u hiermee vir ons een nieuwe wereld opgesluit het. Een wereld van vriendskap sonder perke, een wereld van liefde, een wereld van doelgerigtheid, een nieuwe wereld waar ons anders is en anders optree. Dankie dat u dit alles vandag vir ons gee.